Hallo daar, ek is Pieter van Deventer en vandag wil ek gesels oor nog 'n Israelvisie dwaling en dit is oor die naam van Jesus, die Messias, die Christus, die Seun van God. Hoe moet hy aangespreek word? Jesus of Yeshua? Wat is die naam van die man van Nazareth? So, as jy al enigszins met die Israelvisie te doen gehad het, sal jy sien hierdie is een van die heel belangrikste kwessies vir hulle. Hulle sê dit is geweldig belangrik. Hulle praat heeltyd van Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach wat Hebreeus is, wat beteken Yeshua die Messias, die Messias of die gesalfde of iets soos dit. Jesus sal hulle sê is die naam van die antichris wat die Nuwe Testament van gepraat het. Hulle sal sê dit is 'n heidense naam en hulle het allerlei 'n verskillende teorieë. Hulle kan nie eers met mekaar saamstem oor wat presies die naam Jesus veronderstel is om te beteken nie. En so in hierdie video eersens gaan ons 'n bietjie kyk na wat is die verskillende dinge wat hulle sê Jesus beteken, hoekom dit heeltemal van die trollie af is en vals is en hoekom ons heeltemal gemaklik kan wees daarmee om Jesus te noem. En so die eerste idee wat die Israelvisie mense het oor die naam Jesus, wat dit beteken, is hulle sê Jesus beteken grondvark. Jesus beteken grondvark. Is eintlik godslasterlik dat hulle so praat van die naam van Jesus. Dit is alles net spekulasie. So die Latynse woord vir vark is sus en nou hulle sê sien daar's al reeds sus in die naam van Jesus. Dit is natuurlik nie so eenvoudig nie. Jy kan nie net sê so hierdie deel van hierdie naam klink soos hierdie ding en daarom is dit beslis hierdie ding nie. Dit is glad nie so eenvoudig nie. Maar goed, hulle sê die laaste 3 letters van die naam Jesus is die Latynse woord vir vark. En so, ja, dadelik daarom beteken Jesus grondvark. Dis nie so eenvoudig nie. Nou, wat hulle dan verder doen is hulle vat die Griekse woord wat jy daar kan sien so op die skerm, die Griekse woord ge en dit is die woord vir grond of aarde en dan sit hulle hierdie vas aan soos en dan sê hulle so as jy hierdie 2 het, ge soos, ge soos, dan het jy grondvark en dit is die naam Jesus. Nou, hierdie is eintlik so belaglik. Jy moet Engels wees om hierdie te dink. Jy moet Engels wees om hierdie te dink want die Engelse woord gee, daai g woord, die g in Engels, kan of 'n g klank of 'n j klank wees. En so net as jy Engels is en jy lees g e s u s, gaan jy dink dit kan soos Jesus klink, net as jy Engels is. Grieks is glad nie so nie. Die woord daar so daai letter daar wat soos 'n y lyk is 'n gamma. Daardie letter daar, dit is 'n gamma en hy word net as g uitgespreek, nooit as 'n j of iets soos dit of selfs 'n j tipe klank nie. Dit is altyd net g. En so dit is glad nie die woord Jesus wat jy op die ou end mee uitkom nie. Dit is Jesus. En bydien, jy kan nie net 2 tale so meng en sê hierdie klink min of meer soos hierdie woord wat ons op die ou end by uitkom. Al kom dit van 2 verskillende tale af heeltemal. Ons het geen bewyse dat dit die etimologie van die woord is nie, maar dit klink min of meer so en daarom beteken Jesus grondvark. Dit is net heeltemal absurd. Dit sal wees soos wanneer iemand sê, "Haai, dis mistig vanoggend," en sê hy, "O, hy bedoel daar is perdemis in die lug." Dit is op daai vlak van belaglik. Woorde kan soms soortgelyk as ander woorde klink. Dit beteken nie, dit is verwant aan daardie woorde nie. So, Jesus is nie ge en soos van Grieks en Latijn wat aan mekaar gesit is nie. Goed, die tweede opsie wat die Israelvisie mense soms sal sê, is hulle sal sê, Jesus beteken Shaw Zeus, of iets soos dit, iets soos eer aan Zeus. Hallo Zeus, sal hulle ook soms sê, of die Engelse sal sê, dit is Heil Zeus. En Zeus is natuurlik een van die gode van die Griekse ryk, die Griekse pantheon. En so, hulle sal nou anders sê, hulle sal sê, sus, die sus gedeelte van die naam van Jesus, klink soos Zeus. Dit klink mos so bietjie soos sus, klink so klein bietjie soos Zeus. En dan is daar 'n ander Griekse woord, die woord je, hierdie keer is dit regtig je, die woord jy, en dit is 'n soort van 'n uitroeping, dit is soos ons shaw in Afrikaans sê. En so hulle sal sê, jy vat hierdie 2 woorde, je, en dan Zeus, en dan het jy Jesus, en dan is dit iets soos Shaw Zeus, of Hallo Zeus, of Wow Zeus. Nou, dit klink weer eens oortuigend, maar net omdat sus so 'n klein bietjie klink soos Zeus. Maar as mens nou so 'n naam wou skryf, en sou waarskynlik eerder iets soos Jesus gewees het,
die sigma en die z klanke in Grieks word bykans nooit omgeruil nie. Dit sou baie absurd gewees het om van Jesus te spring na Jesus. Dit sou 'n z daar in die middel gewees het en nie 'n sigma 'n s soort van klank nie. Hierdie twee woorde klink maar net baie soos mekaar, hulle is nie aan mekaar verwant nie. Nog 'n derde opsie wat jy soms sal oor Israel visie tipe mense sê waar die naam Jesus vandaan kom, is dat Jesus is die naam van die Keltiese god Jesus. Jy kan daar so daai foto sien, daai is 'n foto van die Keltiese god Jesus. Dit is ook redelik voorhand liggend om mense hierdie kan afwys, net omdat Jesus 'n klein bietjie klink soos Jesus, beteken dit nie dit is dieselfde naam of dis 'n verwysing na dieselfde god nie. Dit is absoluut belaglik. En buitendien, hierdie god Jesus word ook Jesus of Isis of 'n klomp ander name ook genoem. En boonop is dit ook Gallies. Dit is 'n Galliese woord, dit is 'n Keltiese woord. En daar's geen bewyse dat die Griekse Nuwe Testament van hierdie woord gebruik gemaak het om die naam Jesus te vertaal nie. So ons het geen bewyse, die twee woorde klink 'n bietjie soos mekaar, maar verder het hulle niks om op te gaan nie. So dit moet ons laat vra, waar kom die woord Jesus vandaan? Waar kom die woord, die naam Jesus vandaan? Wel, dit kom uit die Ou Testament. Dit kom van die Ou Testamentiese Hebreeuse woord Jehoshua, wat jy daar kan sien. Dit is daai Hebreeuse woord daar heel bo, Jehoshua. En dit is waar die naam Jesus vandaan kom. Jehoshua is die naam van Joshua in die Ou Testament, die dienskneg van Moses, waarvan jy op 'n hele paar plekke kan lees. As jy gaan kyk na die Hebreeuse woord wat daar agter sy naam staan, dan is dit hierdie Hebreeuse woord, Jehoshua. En Jehoshua beteken baie eenvoudig Jahwe verlos. Jahwe verlos. So dis 'n eenvoudige naam met 'n eenvoudige betekenis. Jehoshua beteken Jahwe verlos. En dan in die Septuagint. Die Septuagint is die Griekse vertaling van die Hebreeuse Ou Testament, wat ergens tussen die twee testamentêre tydperke vertaal is, en die Nuwe Testament haal altyd uit die Griekse Septuagint uit aan. So die Griekse Septuagint is 'n belangrike vertaling van die Ou Testament, en die mense wat hierdie vertaling gemaak het, hulle het besluit om die naam van Joshua uit die Ou Testament te translitereer na Grieks. En so toe hulle dit getranslitereer het, het hulle dit gemaak Jesus. Dit is die Griekse woord wat jy daar kan sien. Dit is Jesus. Dis hoe mense hom sal uitspreek. En dis basies net die transliterasie van die Hebreëse naam Jehoshua. So oral waar jy in die Griekse Septuagint gaan lees, waar jy lees van Joshua, gaan jy nie daar lees Jehoshua nie, jy gaan lees Jesus. Die Griekse woord Jesus. En toe in die Nuwe Testament, toe die Nuwe Testamentiese skrywers skryf oor Jesus, die man van Nasaret, gebruik hulle hierdie naam vir hom, Jesus. In alle waarskynlikheid, omdat hy 'n Hebreër was, omdat hy 'n Jood was, omdat hy 'n Jood van geboorte was, het hulle hom Jehoshua genoem. Maar die apostels wat die Nuwe Testament geskryf het, het gedink, kom ons gebruik die transliterasie Jesus, en hulle was geïnspireer deur die Heilige Gees en hulle gebruik hierdie woord Jesus om van hom te praat. Hulle gebruik die naam uit die Ou Testament, uit die Griekse Ou Testament van Joshua, die oorspronklike naam wat getranslitereer is na Grieks, en hulle gebruik hom net so om van Jesus te praat en hulle skryf Jesus. En dan deur die loop van die kerkgeskiedenis, redelik in die eerste paar honderd jaar na Christus, het die kerk baie Latyns begin word, wat glad nie 'n slegte ding is nie. En so die Latynse weergawe is Jesus, J-E-S-U-S. Dit is dieselfde Griekse woord, dit is nou basies net die Latynse weergawe van daai Griekse woord. Jy kan ook hoor sommer hoe hulle baie dieselfde is. Die Grieks is Jesus en die Latyn is Jesus. So dit is baie soortgelyk, bykans presies dieselfde woord. Maar hoekom het dit so verander? Hoekom het dit so grootliks verander van Jehoshua of Yeshua, wat net die alternatiewe spelling van dieselfde woord is, hoekom het dit verander van Yeshua na Jesus, na Jesus op die ou end? Wat is die verskille wat plaasgevind het? En was dit geldige soort van veranderings? Wel, hier is 'n foto op die skerm wat vir jou verduidelik hoekom al die verskillende woorde, al die verskillende letters in die naam verander het. So jy het aanvanklik begin met die Hebreëse woord Yeshua. En dan die eerste letter wat afval wanneer jy transliterer, is die A geluid. Die Hebreëse ayin.
is daar aan die einde, is die laaste letter van die naam Jehoshua of Yeshua. En so die A val weg net omdat Grieks nie 'n karakter het vir dit nie, daai A tipe geluid. En so daai een val dadelik weg en jy eindig met iets soos Yeshu. Goed. Daarna val die SH tipe klank, daai sh tipe klank, want daar is nie 'n Griekse klank vir dit nie. So in plaas van Yeshu is dit nou net Yesu, daai tipe klank. En nou die Hebreëse J tipe klank, daai word net getranslitereer na die Griekse ekwivalent van dit wat ook so J gaan klink, soos J en J, presies dieselfde, dis net die Griekse ekwivalent en dit is wat jy nou daar gaan kry, daai wat lyk soos 'n IE, jy spreek dit J uit. En dan sit hulle 'n S aan die einde van dit en dit word Jesus. Die S daarvan is om te wys dat dit 'n naam is. Die name in Grieks eindig altyd op 'n S. Die manlike name eindig altyd op 'n S. En so daai wys net dit is 'n naam. Dis 'n manlike Griekse naam, Jesus. En so dan daarna kan die O dalk wegval in sommige Engelse vertalings of in die Latynse vertaling, want Latyn en Engels soos ons dit ken, gebruik nie daai U om die O klank te maak nie. Latyn maak die O klank net met 'n U, nie 'n O U soos die Grieks nie. So jy kan net sê J E S U S of I E S U S soos vroeë Latyn en dadelik het jy dieselfde soort van geluid. En so as jy hom na Latyn toe vat, vroeë Latyn I E S U S en later Latyn J E S U S. En dit is wat ons oorgevat het, ons wat die Latynse alfabet gebruik, gebruik presies dieselfde naam, Jesus, Jesus in Engels. En so, om alles saam te vat, wat sê ek? Ek wil vir jou sê, Jesus beteken nie grondvark nie. Dit beteken nie grondvark nie. Jesus beteken ook nie Shoseus of Eerseus of enige iets soos dit nie. Jesus is ook nie dieselfde as Hesos van die Kelte nie. Jesus is dood eenvoudig die transliterasie van die Hebreëse naam Joshua. En die betekenis van die naam is nog presies dieselfde. Die naam beteken Jahwe verlos. Nou, as jy iemand van die Israelvisie is, of jy is sommer net 'n gewone Christen, en vir een of ander rede wil jy graag hom Yeshua of Jehoshua of wat ook al iets in daardie lyn noem, is jy meer as welkom. Ek weet nie van 'n enkele Christen wat 'n groot beswaar daarop gaan hê nie. As jy wil die oorspronklike Hebreëse woord gebruik, gebruik die oorspronklike Hebreëse woord. Maar moenie nou kom maak asof ons heeltemal van die pad af is wanneer ons die Griekse woord gebruik nie. Die apostels van die Nuwe Testament het hierdie Griekse woord gebruik uit die Hebreëse Ou Testament uit en dit is 'n heeltemal geldige woord om vir Jesus mee aan te roep. Dit is die woord waardeur ons van hom leer ken. Dit is die woord wat gebruik word. Dit is sy naam wat gebruik word in die Nuwe Testament wat vir ons van hom vertel. So moet ons nie heeltyd kom afkraak nie. Moenie maak asof ons nou vir 'n grondvark of vir Zeus of vir Hesos bid nie. Dit is hoegenaamd nie die geval nie en ons het heeltemal 'n geldige argument om te wys dat ons Here Jesus kan noem. Baie dankie en lekker dag vir jou.